Goedemiddag graad 9's. Vandag gaan ons vergelykings oplos, maar ons gaan eers met faktoriseer. Good afternoon grade 9's. Today we're going to solve equations again, but before we can solve for x, we must first factorize. Wanneer daar 'n x kwadraat of 'n x tot die derde mag of 'n x met 'n hoër mag as 1 is, dan moet ek altyd alles aan die een kant kry en dit gelykstel aan 0. When there's a higher power than a square and higher than a square, then I must get everything to the one side of the equals to, equals it to 0 and factorize. So kom ons gaan doen wat juffrou sê. Ek kry alles aan die een kant van die is gelyk aan, wanneer daar is 'n plus voor, plus 4x, as ek hom oor die is gelyk aan bring, word hy minus 4x. Volgende stap, nou gaan ek faktoriseer. When there's a square or higher power, then everything goes to the one side and I equals it to 0. Now I'm going to factorize. Factorisering begin by die GGF. Factorizing starts at an LCD. So on LCD, HCF. So I'm taking out the highest common factor. So ek haal vir x uit. Dan bly daar oor x kwadraat gedeel deur x is x. Minus 4x gedeel deur x is minus 4. Nou is ek graad 9 terug by die 0 factor wet. As ek twee goed het waarmee ek moet vermenigvuldig, dan is die een of die ander een gelyk aan 0. So ek het x is gelyk aan 0 of x min 4 is gelyk aan 0. This is the zero factor law. If there's two things multiplied to each other equals 0, the one or the other one equals 0. So nou het ek my finale antwoord as x is gelyk aan 0 of x is gelyk aan, so ek die minus oor die is gelyk aan vat, dan word die minus 'n plus, so dis plus 4. If I take the minus 4 to the other side of the equals 2, it becomes a plus 4. Wanneer daar 'n x kwadraat of 'n hoër mag is, alles na die een kant gelyk aan 0. All to the one side equals it to 0. Now I can factorize. Can't take out a common factor, so it's the difference between two squares. Ek kan nie 'n GGF uithaal nie, so dis die verskil tussen twee vierkante. X plus 2, x minus 2, die 0 factor wet, of hierdie ouetjie, of daai ouetjie is gelyk aan 0, so ek het x vat hom oor die is gelyk aan, of x is gelyk aan, hy word 'n minus as jy oor die is gelyk aan vat, daai ouetjie word 'n plus as ek hom oor die is gelyk aan vat. Dieselfde ding hier, higher than a square, everything to the one side, minus 27x equals it to 0. Alles van 'n kwadraat hoër, een kant toe gelyk aan 0. Nou kan ek 'n GGF uithaal. Common factor equals 3x and then I'm left with x square minus 9. Ek kan nog verder faktoriseer. This is the difference between two squares. Dis die verskil tussen twee vierkante. So dis x plus 3, x min 3 is gelyk aan 0. Nou het ek weer die 0 factor wet. Zero factor law, that there's three things multiplied to each other. So 3x is gelyk aan 0, of x plus 3 is gelyk aan 0, of x min 3 is gelyk aan 0. So, if you divide with 3 on both sides, still 0, or x equals minus 3, or x equals 3. Goed, 3 waardes. X tot die mag 3, 3 waardes. X tot die mag 2, 2 waardes.
Goed, hier kom ons sien alles is klaar aan die linkerkant, gelyk aan 0. So wat kan ons doen? Ons kan faktoriseer. Kan nie 'n GGF uithaal nie, can't take out a common factor, it's not the difference between two squares, dis nie die verskil tussen twee vierkante nie. So nou is ek by 3 terme. Okay, nou, kom ons gaan en ons sê, dis x maal x, ons spring oor die middelman, die skeidsregter, en ons vra, watter faktore van -8, as ek hulle bymekaar tel, kry ek -2. Min 4 plus 2. Which factors of -8 when I add it gives me -2? -4 and +2 gives me, if I multiply it, -8. If I add it, gives me -2. So nou het ons weer die 0 factor wet. X minus 4 is 0 of x plus 2 is 0. So ek het x, as ek die min 4 oor die is gelyk aan vat, word plus 4 of x is gelyk aan, oor die is gelyk aan min 2. 2, x kwadraat, gee vir my 2 antwoorde. Be very careful of this one, pas op vir hierdie, kyk hierso, daar's nie 'n 0 aan daai kant nie. So ek moet alles een kant toe vat, soos juffrou my geleer het. That becomes a minus en hom gelykstel aan 0. Dan moet ek van my hakkies ontslaa raak deur uit te maal. I'm going to distributive law to get rid of the brackets. So it's x times x gives me x square. X maal plus 5 gee my plus 5x. Minus 6 is gelyk aan 0. Nou gaan ek faktoriseer. Dis nie 'n GGF nie die verskil tussen twee vierkante nie. Dis 3 terme. So what factors of -6? If I add them, is going to give me plus 5. So dit is min 6x plus 1. If I multiply -6 plus 1, ek kry ek -6. As ek dit bymekaar tel, dan moet dit plus 6 minus 1 wees. Plus 6 minus 1 gee plus 5. So is weer by die 0 factor wet wat sê, either this bracket must equal 0 or that bracket must equal 0. So x is gelyk aan, vat plus 6 oor die is gelyk aan, dan word hy min 6. Of, vat vir min 1 oor die is gelyk aan, dan word hy plus 1. Hierdie ouetjie het 'n minus 2 voor die x kwadraat. Kan julle hom sien? So I'm going to take that whole thing to the other side of the equals to. So ek gaan en ek vat die hele, ek sit die 0 aan die kant en ek sê 2x kwadraat plus 14x. Nee, ek vat hom aan die ander kant toe, so hy word minus 14x plus 24. I'm taking all of this to the other side of the equals to because I don't want a minus there. So nou gaan ek faktoriseer, ek haal eers 'n 2 uit as 'n GGF. Okay, dan bly daar dit oor. En dan sit ek met 'n 3 term en ek vra vir myself, watter faktore van plus 12, as ek hulle bymekaar sit, gaan vir my minus 7 gee. Ons tel. Plus 12. 6 maal 2, 4 maal 3, yes. Ek het x minus 4 en x minus 3. Because this is a number, I can take it to the other side of the equals to, en dan word hy deel, en dan is dit baie maklik, want dan bly dit 0. So ek het weer die 0 factor wet, wat sê of die een hakkie of die ander hakkie is gelyk aan 0, so ek kan gaan sê x min 4 is gelyk aan 0 of x min 3 is gelyk aan 0. En daarom is x gelyk aan plus 4 of x is gelyk aan 3. Graad 9, dis 'n groot mond vol. Kom ons gaan oefen dit, sien vir julle môre. Great, nice, go and practice this exercise. And I'll see you tomorrow.